Goeiedag liewe vriende en weer eens welkom by ons onderdag van gebed met ons tema Roep Jesus aan in ons dringende nood. Vandag is dag 56. Ons onderwerp vir vandag is Verbind tot God se missie. Die oordeenking is geskryf, gelees en opgeneem deur Leraar Morne E Furstenburg, direkteur kerklike bedieninge in noordelike streek van die Kaapkonferensie. Kom ons buig ons hoofde saam soos ons bid. Vader in die hemel, ons wil weer eens vir U baie dankie sê vir nog 'n dag wat U aan ons geskenk het, vir nog lewe wat U vir ons gegee het. Vader, ons weet soos U in die verlede met ons gepraat het deur die woord, dat U dit ook vandag sal doen. Daarom vra ons, spreek met ons, want U diensknegte luister. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit 1 Korintiërs 9 vers 19 en die tweede gedeelte van vers 22. Want hoewel ek van almal vry was, het ek my aan almal diensbaar gemaak, om soveel van hulle as moontlik te win. Vir almal het ek alles geword, om in alle geval sommige te red. Liewe vriende, ek gebruik altyd 'n moderne tipe gelykenis om die missie van die kerk van God te beskryf. 'n Bootjie is besig om in die oop water in die middel van die nag te vaar, terwyl die wind onstuimig waai en die golwe teen die bootjie vaslaan. In die bootjie kyk reddingsmanne angstig rond vir drenkelinge wat ronddobber in die yskoue water wat probeer om hulle te verswelg. Sodra een van die reddingsmanne 'n drenkeling met sy klein liggie raak sien, beer almal in die bootjie teen die wind en golwe om by die drenkeling uit te kom voordat die golwe hom of haar verswelg. Met tere, dog ferm hande trek die reddingsmanne die drenkeling een vir een uit die water, soos hulle in die water gewaar. Elke keer as een gered word, kyk hulle weer rond of daar nie nog een is nie. Sodra die drenkeling in die bootjie is, word hulle bewende koue liggame toegemaak met komberse. Soos meer en meer drenkelinge gered word, raak die boot al hoe voller en word die bemanning moer. Die drenkelinge wat in die bootjie is, moet nou 'n besluit maak of hulle gaan drenkelinge bly en kla en kerm oor die koue en dat hulle nou by die huis wil kom en of hulle nou deel gaan word van die bemanning en ander help wat nog in die yskoue water ronddobber. In hierdie reddingsbootjie kry ons net twee tipes persone. Bemanning wat ander wil red en drenkelinge wat net drenkelinge wil bly en nie omgee wat met ander rondom hulle gebeur nie. Ja, geliefdes, ons het 'n keuse in God se boot om reddingsmanne of sendelinge te wees wat uitgaan om verlore siele uit die see van sonde te red, of net geredde drenkelinge te bly wat net in die boot sit, of net in die banke van die kerk sit en kla en kerm oor hoe die bemanning hulle werk behoort te doen en dalk meer in die pad van die reddingspoging is as wat hulle hulp verleen. Daar is slegs twee tipes mense in die kerk van God. Watter tipe is u? 'n reddingsman of vrou of 'n drenkeling? 'n ware reddingsman of vrou sal die volgende eienskappe besit. Hy of sy sal verlang om 'n intieme en goeie verhouding met God as sy of haar verlosser te hê. Hy of sy sal die liefde van God met ander wil deel. Hy of sy sal daarna verlang om die ware vreugde en liefde van God met ander naby hom of haar te deel, sodat hulle dieselfde ervaring kan hê. Hy of sy sal bereid wees om te gaan waar hulle gestuur word, of dit naby of ver is, solank hulle na die roepstem van God luister. Hy of sy leef nie net omdat leef is nie. God het hulle geroep om in harmonie met hom te leef en graag deel wil wees van sielereddingswerk. Hy of sy geniet dit om ander te help. Hulle voel gedring om ander te help wat in die nood is en sal graag 'n aktiewe rol wil speel om mense te help om hul lewens te verander. Hy of sy gee meer om vir ware ervarings met mense op te doen as materiële dinge in die lewe. Hy of sy glo dat saam met God is niks onmoontlik nie. Hulle sien dinge raak
wat gedoen moet word, en hulle sien dinge raak wat in die wêreld as onmoontlik bestempel word. Hulle het al gesien hoe wonderwerke gebeur en verlang om nog meer wonderwerke in die redding van siele te sien. Lukas 18 vers 27. Die dinge wat by mense onmoontlik is by God moontlik. Geliefdes, dit is waar die woorde van die apostel Paulus begin lewendig word vir u en my. Jesus het aan die kruis gesterf, sodat u en ek vry kan wees. Maar as gevolg van daardie vryheid in Jesus, sê Paulus, dat hy besluit het om 'n slaaf of 'n dienaar vir ander te wees. God het hom nie 'n slaaf gemaak nie. Die kerk het hom nie 'n slaaf gemaak nie, maar hy het besluit om ander te dien, sodat hy meer siele uit die see van sonde kan help en red. Paulus sê ook, sodat sommige gered kan word, want sommige wil nie gered word nie. Sommige wil ook nie reddingsmanne word nie, maar wil drenkelinge bly vir altyd. Geliefdes, ek wil u uitnooi om 'n hart vir siele reddingswerk te ontwikkel en 'n reddingsman of dokter of helper of roeier te word, sodat sommiges gered kan word. Ons lees in Koning van die Eeue, bladsy 195. Die Christelike werker moenie voel dat hy hom nie met dieselfde erns tot 'n paar toehoorders as tot 'n groot gehoor kan rig nie. Daar is dalk net een wat die boodskap hoor, maar wie weet hoe verrykend die invloed sal wees. Selfs vir sy disippels het dit beuselagtig voorgekom dat die Heiland tyd aan 'n Samaritaanse vrou bestee. Maar hy het ernstiger en veelzeggender met haar geredeneer as met konings, raadsmanne of hoërpriesters. Die lesse wat daardie vrou geleer het, is tot die uithoeke van die aarde verkondig. Elke ware disipel word as sendeling in die koninkryk van God gebore. Amen. Vra vir oordenking: sendingwerk en evangelisasie is nie net bedieningsvelde slegs vir leraars of opgeleide evangeliste nie. Elke gelowige in wie se hart Jesus deur die Gees woon, word geroep om 'n lig in hierdie wêreld te laat skyn deur woorde van waarheid en dade van liefde. Waarom nie Christus nou dadelik vra om jou te wys wie en waar jou sendingveld is nie? Pleit vir opregte deernis vir verlore siele en die moed om die geloof met liefde te deel met mense in u invloedssfeer. Ons het weer 2 getuienisse wat ons met u wil deel. Die Makoba familie sê, die 100 dae van gebed was 'n goeie ervaring vir ons as gesin. Alhoewel die situasie rondom ons angswekkend gelyk het, neem ons as gesin hierdie tyd om ons lewens weer aan Jesus te gee, deur die 100 dae van gebed program ernstig te volg. Die One Year in Mission span in Guwahati, Indië, kon honderde Hindoes bereik met die gesondheidsboodskap net voor die COVID-19 inperking. Ons kyk ook so na ons gebedsversoeke vandag. Bid vir duidelikheid wat God se missie vir u is op hierdie oomblik. Bid dat God u sal help om getrou te wees deur Christus te deel met die mense rondom u deur die woorde, dade en optrede. Bid vir alle Adventiste hospitale, aangesien hulle baie behoeftes het tydens hierdie krisis. Bid ook so dat die dokters, verpleegkundiges en personeel deur die Heilige Gees bemagtig sal word om getuies vir op pasiënte te wees. Bid dat die kerk se lewenshoopsentrums reg oor die wêreld 'n baken van lig sal wees gedurende hierdie donker dae. Bid vir groot stede in u gebied en dat God ons 'n deurbraak sal gee om die mense op hierdie plekke te bereik. Bid ook vir die sendelinge, veral in die 1040 venster wat probeer om Jesus in gemeenskappe te bring wat duisende jare lank deur Satan oorheers word. Kom ons buig die hoofde saam, soos ons bid. Onse Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat u weer eens met ons gepraat het deur die woord. Dankie
dat Paulus 'n voorbeeld vir ons was, dat hy die vryheid wat hy in Christus geniet het, gebruik het om 'n dienaar vir Christus en 'n dienaar vir sy medemense te word. Mag ons die woorde van Paulus in ons lewens toepas. Mag ons alles word, sodat sommige daarbuite gered mag word. Vader, ek wil bid dat U vir elkeen van ons, vir elke luisteraar, vir my insluitende, op hierdie huidige oomblik sal duidelik maak wat U wil hê, wat ons vir U moet doen. Mag ons, soos die profeet van oud sê, hier is ek, Here, stuur U my. Mag ons woorde, ons dade en ons optrede altyd 'n getuienis wees vir ander en mag ander nader aan U getrek word. Gebruik ons om reddingsmanne en vroue vir U te wees, om drenkelinge wat daar buite ronddryf in die see van sonde vir U koninkryk te kan red. Vader, ons wil ook so dink aan ons Adventiste hospitale en ons dink ook so aan ons lewenshoopsentrums. Vader, hierdie twee instellings kan gebruik word om behoeftiges te bereik. Ons wil bid dat U hierdie sendelinge, dat U hierdie dokters, verpleegkundiges sal gebruik en deur die Heilige Gees sal bemagtig om groot werk en getuienis vir U te kan wees, sodat drenkelinge na U koninkryk gered mag word. Vader, ons wil ook so dink in hierdie dag aan die groot stede in elkeen van ons gebiede. In die Kaapkonferensie dink ons veral aan die groot stede soos Kaapstad, Port Elizabeth, Oos-London, ons kan Graamsstad daarby sit, Kimberley, George. Vader, ons wil al hierdie stede na U toe bring en ons wil bid dat ons mense daar bakens van lig sal wees, dat hulle mense wat in hierdie stede woon na U toe sal trek, sodat die naam van Christus verheerlik sal word. Vader, ons dink so aan ons uitreikplanne wat ons het. Ons hoop vir Kaapstad, hoop vir Kimberley en hoop vir Umtata. Vader, dat U vir ons daarin mag seën, sodat wanneer hierdie inperking verby is, dat ons groot werk vir U in hierdie stede mag doen. Here, dan wil ons laastens dink aan ons sendelinge wat in die 1040 venster werk. Here, dit is 'n baie moeilike area om te werk, maar ons wil bid dat U hierdie mense mag gebruik om bakens van lig en hoop te mag wees, dat siele na U toe getrek mag word en dat die hande van Satan gebind mag word, sodat siele hulle mag oorgee aan Jesus en dat hulle gewen mag word vir U koninkryk. Dankie dat ons weer eens vandag na U kan luister. Gebruik ons om die werk vir U hier klaar te maak. Dit bid ons in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen.